Hier by Awesdam. Ons gaan 'n bietjie check waar ons bootjie wat daar uitsteek gaan launch. Ons kom scout so 'n bietjie. Dam is nog steeds lekker vol. Hoe hoog die water was. Die water is aansienlik baie hoër as laas keer wat ons hier was. Liewe ouers, daai boontjies wat daar staan kon mens nog sien op die grond. Dit is flippin awesome. Nou weet ons hoekom hulle die sluise oopgemaak het. Ja, dit was hoor is dit. Dis flippin amazing. Okay. Cool. Kom ons check. Can I touch? Oh yeah. Hello, hello, hello. I was so excited. I know, they love people so much. Ja, mooi Steffietjie. Ja, liefie, ek dink ons launch net hierson, hè. Ja, hier is 'n lekker ingang. Ja, liefie, dit is hier by die murky bit. Ja, dit is sommer heel. It's crazy. Ek het hom nog nie so vol Ongelooflik, liefie. Vol gesien nie. Ek het dit laas gesien so toe ek in Laaitie was. Ek wou net sê toe ek en ons was wêrelde uit mekaar. Dit is so amazing. Okay. So, cool. Dis nou maar hoe dit is. Ek sien dis nice. Ek wil hom nou nie tot daar vat nie. Nee. Hier sit maklik in. Quick and fast. En dan head ons, which direction will we be heading? Ek dink ons gaan, ag, ons kan so omgaan, so ver daai kant. Okay, dit gaan cool. 'n tydjie vat. Cool. Nee, dit gaan 'n tydjie vat. The rig. Julle, ek is op my senuwees om eerlik te wees. I don't like to be this close to water, but we're going to check it out. Fake it till you make it. Ek is 'n daredevil vandag. Option B. Good to have option B. Ta-da. And we are off. Yay. Arbeid om die boot in te kry, maar it's actually nie te bad, jy is actually nie swaar nie. So. En ons stap ook nie vir ewig ver nie, so. Using the good arm. Oh, ons is op die water. Hallo. Hy het 'n tumble, gelukkig nie in die water nie. Net agteroor gerol hier op hierdie rane seat. Ja. Okay. Is die GoPro aan? Ja. Okay, cool. Is nou nogals fun. Ek net baie stil sit, nou rol ek weer hier af. Moet kry. Klas gewees. We're going around in circles. What a frick. Okay, liefie, jy kan maar. Oh no, we've seemed to inadvertently turned around. Okay, wait, we're back on track. Daar is die wal. Dis nogals lekker. Ek sit hier soos ek passenger princess. I ain't doing nothing. Maar dis dalk beter so, want I have no idea what I'm doing. Yeah, it's a better idea. Die gedagte van hoe diep hierdie dam actually is, wil ek nie aan dink. It's freaking me out. Faith and hopefully nothing. Oh nee, moenie afkyk, ek kyk op. Ek vertrou my roeier. Oei, gaan ons alweer in die ronde. Oh my goodness. Net om die hang weer te kry is maar 'n Ja nee wat. Oeh. Ding en 'n half. Yay, turn around. Every time I get it. Ek ken nie die liedjie nie. Daar pla ons 'n hond in die water iewers. Yay. Ag, is lekker salig. Saligheid. Son brand, maar is lekker. Okay, so we did a thing. We manufactured a longer paddle. There we go. Ek sou nou nie daai woord gekry het nie. Dis 'n bietjie meer, almal is nat nou en hy gaan môre 'n seer rug hê. Hy sit daar op die punt van die bootjie en ek sit hier in die lug en dit maak vir my bang. Ek het nie genoeg gewigsvoordeel om ons plat te hou hier nie, maar it's working good. Daar is die damwal. Ons het al eentjie gekom. Is nou nogals cool. Ons kan almal se conversations hoor wat hier verbystap wat nou nogals redelik interessant is. So, en as 'n strand is elke ding draai na 'n ander kant toe vas. So ja. Soos ons roei, so draai sekere aspekte van ons pedal los. Well done. Die gedagte was daar. Die gedagte was goed. Die execution is beter werk is. Ons kom hier. Oh, there we go. You see? Ons sommer nou 2 km hier vinniger. Aan die kant bid ons laat ons nie capsize nie. If this isn't the life, I don't know what is. Ons het nou weer geskuif na 'n ander seating position. Saligheid. Gaan Kentucky Fried Chicken wees hierna, maar is lekker. Kyk hoe awesome lyk die reflection in die water. Dit is so crazy. Hello. Sy my roei hom dood. Ek sit in chill net hierso. Ek sit in bak. Daar is die hele res van die huisgesin. Hulle gil op ons. Bobbiane. Ag, kyk hoe mooi. It's amazing. Hey, we're going ashore. We made it. Ons het niks verloor langs die pad nie. Let wel, daar is nog 'n stretch om te gaan wat ons sanity en of ons oors kan verloor, maar ons gaan nie. Maar ja, julle, dit raak nou nog 'n bietjie warm op hierdie bootjie hoor. Sjoe. En sekere mense hier agter my het vergeet om hulle bene te smeer, so ek gaan have a bad time. Ek gaan weer die wenkreef huis toe vat. O, oh, jy sien, daar is alweer 'n fighter uit daai kant. Goodness gracious. Dit is verskriklik. En ons is terug op droë grond. Dankie. We'll catch each other on the flip side. Sal 'n bietjie meer video's neem van adventures.